Aan die almal baie welkom vanmôre hier by Fokus Deo. Die kerk se deure staan waawyd oop. Daar buite is dit oop, maar dit is vanmôre ook oop binne in jou hart, in jou huis, deel daarvan. Baie dankie dat julle as familie saam is. Ek hoop jy is daar in die sitkamer of TV-kamer en kyk vanmôre saam. Ek wil sê welkom aan my familie. Ons is 'n span Amelin, is ons naam en ons is saam en dankie dat hulle my help. Ek waardeer dit en dankie dat ons so saam kan wees. Nou Fokus Deo is 'n gemeente wat lief is vir die gemeenskap en ons is lief vir mense, gee om vir mense en ons glo dat God ons in die middel van die dorp gesit het om 'n verskil te kan maak. Die kerk is die hoop vir Suid-Afrika. Is die hoop vir die dorp, is die hoop vir die wêreld. Dis wat ons glo en dankie dat jy vanmôre saam is. Kom ons sit net so, dan gaan ons saam bid. Vader, dankie dat ons vanmôre die geleentheid het om kerk te kan hou. En ons besef vanmôre dat niemand ons kan keer om kerk te hou nie. Dat ons vanmôre in ons huise kan wees en ons besef die erns daarvan om in huise saam te kan wees. En dat U wil hê dat ons U moet aanbid en ons moet U loof. En ek bid vanmôre dat wanneer ons nou gaan sing, ontvang ons lof, ons wil U loof en U prys. En ek bid dat U Gees in ons hart sal werk. Dankie dat U Gees altyd met ons is. En wanneer die woord uitgaan, dat ons harte sal oop wees om U woord te ontvang. Dankie vir U goedheid en U liefde in die naam van Jesus. Amen. Nou, Franna Benadé is 'n broer van ons, deel van die familie van Fokus Deo. En hy het vir ons 'n paar liedjies gegee en ons gaan 2 liedjies saam sing. Daarna gaan ons die woord bedien en daarna gaan ons saam bid. En nou vra ek vir jou, jy kan daar by jou huis bly sit, maar moenie net na 'n show kyk nie. Neem deel. Sing saam. Jy kan sit of jy kan opstaan en jy kan saam sing, saam met ons die Here aanbid. Ons gaan die volgende 2 liedjies sing en dan gaan ons die Here aanbid. Die eerste een aan U kom die lof en al die ere. Aan U kom toe al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe al die lof en die eer. Want U is die Alfa en Omega, God en Majesteit. Aan U kom toe al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe al die lof en die eer. Want U is die Alfa en Omega, God en Majesteit. Wie is daar soos U? Wie is daar soos U? U is God almagtig. U is God almagtig. En ek buig voor U neer en ek sal U aanbid. Want U was en is en sal altyd wees. Aan U kom toe al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe al die lof en die eer. Want U is die Alfa en Omega, God en Majesteit. Wie is daar soos U? Wie is daar soos U? U is God almagtig. U is die skepper van die heelal. En ek buig voor U neer en ek sal U aan al die lof en die aanbidding. Aan U kom toe
al die lof en die eer, want U is die Alpha en Omega, God en majesteit. Aan U kom toe al die lof, die aanbidding, aan U kom toe al die lof en die eer, want U is die Alpha en Omega, God en majesteit, God en majesteit, God en majesteit. Jesus, ons aanbid U, want U is ons koning. U blye versekering. Dankie, Here. Blye versekering, Jesus is myn. O, wat 'n vreugde, heerlik en rein. Wedergebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal wees. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal wees. Volle versekering, vrede en rus, heerlik van Jesus se liefde bewus, met my geloofsvoet opwaarts gehoog, rus ek in Jesus se liefde en geloof. Hy is my leidsnaar, hy laat my leef, hy is so goed, hy is lief, selfs as ek struikel en ek beroof, sal hy vergewe, hy by geloof. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal wees. Dit is my roemtaal, dit is my lied, lof wat ek Jesus ewig sal wees. Lof wat ek Jesus ewig sal wees. Dankie Jesus, dat U ons altyd 'n oorwinnaar maak en dankie dat U ons rus in ons lewe gee. Net daar waar jy is 'n oomblik, kan jou sitplek neem, dalk net jou oë sluit vir 'n oomblik en net saam die Here aanbid. Net daar waar jy is 'n oomblik sê, Here, U is my God en U is my koning, daar is niemand soos U nie. En U goedheid is groter ons. Here, ons loof U en ons prys U. Ons aanbid U. U is die koning wat genees, U is die koning wat goed is. U is die koning wat ons red, wat ons verlos. Jesus, dankie dat U met ons is en dankie dat U vrede oor ons is. Vader, ek
wil dankie sê dat U seun Jesus gestuur het. Jesus, dankie dat U vir ons gekom het en die oorwinning behaal het. Heilige Gees, dankie dat U in ons harte wil leef. Daar waar jy nou is, moet jy weet, God se Gees werk binne in jou hart. En Vader, ek bid dat U Gees aan ons harte sal werk en dat ons vanmôre hierdie woord, hierdie beginsel wat ek wil leer, dat dit in ons hart sal vas staan en dat mense dit sal glo en sal weet, God se goedheid is oor hulle. Dankie dat U ons liefhet en vir ons omgee, genade met ons het. Here, U veroordeel ons nie. U liefde is oor ons in die naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie. Dis nou waar ek normaalweg sou sê, jy moet jou sitplek neem, maar ek wil vanmôre die woord aan U bedien en voordat ons dit doen, wil ek heel eers net 'n oomblik praat oor wat is kerk wees. En dan vra ek die vraag, maar wat is die doel? Wat is ons doel? Wat is Fokus Deo se doel? Nou, ek glo dat die Here het ons in die middel van die dorp gesit. Ons is 'n gemeente vir die gemeenskap, ons is lief vir mense. Maar Van Gogh het hierdie prentjie geteken en dan teken hy die vrou wat verby die kerk loop en dan sien jy, kyk jy na hierdie prentjie, dan sien jy dat daar is nie 'n deur by die kerk nie. En dan het hy gesê dat die hartseer is, die kerk se deur is toe vir mense. En nou wil ek duidelik sê dat Fokus Deo se deure staan oop. Jy mag nou nie kerkgebou toe kom nie, maar die deure staan oop. In die gees, ons deure staan oop dat mense kerk toe kan kom en die Here kan aanbid. Mense kerk toe kan kom en sy hart beleef dat God goed is. En jy moet verstaan dat God het ons ligdraers gemaak. Dis ons doel, dat ons ligdraers kan wees. Nommer 1, daar by jou huis, moet jy die lig wees. Jy moet die vrede wees. Jy moet die een wees wat God se woord glo. By jou werk, by jou familie, by jou vriende, moet jy God se woord, God se ligdraer wees, agent wees. Dis die doel wat God ons gemaak het, om 'n verskil te kan maak. Fokus Deo wil 'n verskil maak in mense se lewens. En jy moet verstaan, dis nie die gebou wat 'n verskil maak nie, dis jy wat 'n verskil maak. Jy wat, God het jou geroep om deel van die gemeente te wees. En ek glo dat God nog baie mense roep om deel van die gemeente te kan wees. Nou wonder jy, hoekom is ons kerk? Ek dink nie ons was vervelig eendag en toe besluit ons, kom ons hou kerk nie. Jy moet verstaan dat die kerk deur Jesus self begin is. Dat hy het gesê ons moet kerk hou. En hy het gesê op die rots, hierdie woord van hom, sal die kerk gebou word en niemand sal die kerk kan oorwin nie. Want ons staan op God se woord en ons doen wat die woord van die Here sê. Nou as jy vanmôre kerk wil wees daar by jou huis, dan moet jy weet, ons wil vir jou beginsel leer. Die kerk is altyd daar om God se woord te kan leer, sodat jy ligdraer kan gaan wees, 'n verskil kan gaan maak, omdat jy die beginsels van God hier binne in jou lewe het. Nou vanmôre wil ek met jou praat oor hoe om gesond te wees. Vat jou Bybel, blaai na Matteus 9 toe, en jy moet verstaan, so 3 weke terug is ons aan die Engelse diens en terwyl ek hier is, praat die Here met my en sê, ons moet begin genesingsdiens hou. Ek moet uitgaan en vir mense gaan bid, ek moet begin leer oor genesing. En net na die diens kom iemand by my en sê, sy het 'n woord van die Here vir my en sy bevestig dit. Sy sê, die Here sê, ek moet met boldness uitgaan en vir mense gaan bid. En daarom glo ek dat ons oor genesing moet begin praat. Nou, ek wil vir jou 'n storie vertel. Nou, ek kan net my eie storie vertel. Ek kan nie iemand anders se storie vertel nie. Ek was so 'n seentjie van so 6-7 dae rond. Toe kom my ma agter en op 'n wonderlike manier hoe die Here met haar gepraat het, dat ek eintlik doof is, dat ek nie kan hoor nie. Ek kan daai dag so goed onthou en die gevolge daarvan dat ek 5 ooroperasies gehad het. My pa en ma het naderhand gelag, die oomblik ek sê my oor is seer, dan vat hulle my al hospitaal toe, dan weet hulle my oordrom het gebars of ek is regtig siek en ek het regtig oorprobleme gehad. Maar deur die genade van die Here het ek operasies gehad en dit my goed gegaan. Maar eendag onthou ek dat daar was 'n genesingsdiens daar in AGS Salzburg Suid gemeente. Ek was hier omtrent hier by 10 jaar oud daar rond, dalk 'n bietjie ouer
en daar was genesingsdiens, ek kan nie die pastoor se naam onthou nie, en hy het gepreek, en toe, die kerk was heeltemal vol gewees, en ek het aan die een kant van die kerk gesit, by vriende gesit, en na die diens, kry my ma my aandag en sê, kom hier, en ek gaan na haar toe, sy my pa wat na die pastoor toe gaan, en sê, asseblief, my kind sukkel met sy ore, hy was doof gewees, en hulle is al moeg hiervoor, asseblief, bid vir Johan. En ek kan onthou, hierdie groot pastoor wat voor my staan, en hy vra, Johan, het jy geloof? En wat weet 'n klein seentjie van geloof? Ek sê ja, en ek onthou, hoe hy sy vingers in my ore indruk, en vir my bid. En weet wat wonderlik is, daai dag raak die Here my aan. Ek het nooit weer 'n ooroperasie gehad nie. Ja, ek moet my ore dophou. Ek onthou dat ek dalk partykeer weer oorpyn gehad het, dan spreek ek my oor aan, praat met my oor. En die pyn wat weggaan, en ek kyk na my ore. Laas jaar was ek weer by 'n spesialis gewees, en hy sê vir my, na alles wat ek vir hom vertel het, lyk my ore eintlik baie goed, dat my ore normaal is, vir my ouderdom, en ek na my ore moet kyk, en daarna moet oppas, my ore moet oppas. Nou, ek besef, jy verstaan dalk nie heeltemal oorpyn nie. Ek dink oorpyn is een van die ergste wat daar is. Ons verstaan pyn, maar ek verstaan dalk nie altyd jou siekte en jou pyn nie. As jy vanmôre sê, jy het pyn, dan weet ek wat pyn is, maar ek weet dalk nie hoe jou pyn lyk nie, en baie keer dan dink ons, en sal dink iemand anders te sit aan, omdat ons nie heeltemal sy pyn verstaan nie, hoe seer sy pyn is nie. Maar ek verstaan dat jy nie kan verstaan nie, en ek verstaan jou nie. Maar hier in die Bybel, in Matteus 9 is daar 'n storie, en ek moet eerlik sê, ek verstaan dalk nie die siekte van die vrou nie. Daar's dalk baie van julle wat dit sal verstaan, maar ek verstaan dit nie. Maar kom ons lees dit, en in hierdie gedeelte is daar 'n klomp beginsels oor genesing wat ons kan leer. Maar kom ons lees, Matteus 9 vers 20. 'n Vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het nader gekom en van agter aan die soem van sy klere geraak. En sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, wees gerus dogter, jou geloof het jou gered. Van daardie oomblik af was die vrou gesond gewees. Nou in hierdie paar verse is daar 'n klomp beginsels wat ons kan raak sien en sien dit wat God ons wil leer. Maar voordat ons daarby kom, moet jy iets reg verstaan van siekte. En die eerste is dat ek glo siekte is nie van God af nie. Dis nie die wil van die Here dat jy moet siek wees nie. Dis nie die wil van God nie dat die Here jou wil red. As jy vanmôre glo dat die Here jou siek maak, na die Here plan en die Here doel het en dis die wil van die Here, dan vra ek vir jou om glad nie na 'n dokter toe te gaan nie. Jy moet glad nie pille drink nie. Jy moet so siek bly en so lank siek bly as moontlik, want dan is jy in die wil van die Here. Maar ek glo dat dit nie die wil van die Here is nie. En hoekom sal dit die wil van God wees? As hy die prys betaal het, as hy stikkend geslaan is, as hy gekruisig is, sodat ons gesond kan wees, hoekom wil God ons dan nou siek maak? Dat ek glo, siekte kom nie van God af nie. Ek dink siekte is in die wêreld, siekte kom van mense, siekte kom van die bose, van klomp faktore. Ons leef in 'n gebroke wêreld, maar siekte is nie van die Here af nie. En ek glo dat God jou wil red en God jou wil vrymaak. Die Bybel sê dat hierdie vrou was vir 12 jaar was sy siek geweest. Die ander evangelie sê dat sy na baie dokters toe gegaan het. Maar ek dink dat hierdie vrou het op 'n punt gekom dat sy moeg vir die siekte was. Sy was op punt gewees dat sy kan nie meer aangaan nie en sy het iets gedoen om by Jesus uit te kom. En as jy die gedeelte gaan lees, dan moet jy besef dat sy het 3 goed gedoen. Maar voordat sy dit gedoen het, moes sy iets van Jesus gehoor het. Nou as jy 'n oomblik daaraan dink, as jy na die skrif kyk, dat hierdie vrou vir 12 jaar lank siek was en sy het nader gekom. So sy moes iets van Jesus hoor. Dan wil ek dadelik vra, wat hoor die mense by ons van Jesus? Fokus Deo, wat vertel julle vir mense? Wat hoor hulle van Jesus? Die hartseer is, by baie kerke hoor mense dat God kwaai is, dat God hulle straf, dat God hulle aan die hande gaan kry.
By Fokus Deo moet jy hoor dat God jou nie gaan veroordeel nie, dat hy 'n God is wat genees, 'n God is wat jy wil aanraak, God wat voorsien, 'n Jesus wat jou liefhet, 'n Jesus wat sy lewe vir jou gee, 'n Vader wat vir jou goed is. Dit moet jy hoor en dis wat ons moet verkondig. So hierdie vrou het iets gehoor en sy het nader aan Jesus gekom. Dalk het sy gehoor dat hy die God is wat kan genees en van al die genesings gehoor, van die genade gehoor, dat hy nooit iemand weggewys het nie. En sy het iets gedoen. Nou ek wil vanmôre eers sê dat jy moet iets doen. Iemand vertel vir my, sy het longkanker gehad. Sy hoor sy het longkanker, het sy die hele nag deur gaan bid, saam met haar kinders. Sy het heel nag deur gaan slaap. Partykeer het sy in die slaap geraak, maar dan word sy wakker van hoe haar kinders saam met haar bid, heel nag deur. En dan getuig sy hoe God haar genees het. Ek het dit self gesien, die ekstrale van hoe God haar genees het. Dan vra ek vir jou om iets te kan doen. Jakobus kom, dan sê hy, as jy siek is, hy wat swaar kry, hy moet gaan bid. Met ander woorde, jy moet iets gaan doen om te bid. Jakobus sê, kry die ouderlinge om vir jou te kan bid. Laat hulle die hande oplê, jou salf met olie en bid. Jy moet iets gaan doen. Dalk moet jou sonde bely. Jakobus sê, bely mekaar julle sonde sodat julle gesond kan word. Dalk moet jy iemand gaan vergewe, dalk moet jy gaan regmaak. Dalk moet jy dokter toe gaan en gaan bid en sê, Here, bring my uit by die regte dokter, dat ek kan hoor, dat 'n dokter my kan help, die regte pille, bring my by die regte medikasie, dat ek die regte ding kan doen. Dan vra ek jou om iets te gaan doen. Hierdie vrou het iets gedoen. Dalk moet jy jou slegte gewoonte stop. Dalk moet jy juist dit stop wat jou siek maak, dit wat 'n slegte invloed in jou lewe is, dit moet jy stop. Tweede ding wat sy gedoen het, sy het vir haarself gesê. En hier is sekerlik die kern van die gedeelte, die kern van hierdie skrif, dat sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Die King James sê, and she thought at herself, sy het gedink, sy het hier binne in haar hart gedink. En dit wat jy dink, dit praat jy. Daar's 'n stem binne in jou wat die heeltyd besig is om jouself te praat. En dis dalk die grootste beginsel, dat jy goed begin sê en dit wat jy sê, dit glo jy. Jy moet onthou, geloof kom deur die gehoor van die woord. Maar wat 'n woord? Jy kan 'n negatiewe woord hoor, daai negatiewe woord begin jy te glo. Ek sien in die dae waarin ons leef, dat WhatsApps rondgestuur word, Facebook, Instagram word goed rondgestuur, en mense hoor dit somme, hulle begin dit somme te glo. Hulle weet nie eens of dit die waarheid is nie, dan glo hulle dit, want geloof kom deur die gehoor. Die hartseer is, deur slegte goed, kan jy negatiewe, kan jy twyfel, vrees in jou hart begin kom, as gevolg van verkeerde goed. Hierdie vrou was vir 12 jaar elke dag bewus van haar siekte. Dit was altyd in haar gedagte. As jy dalk rugpyn het en jy het 'n pyn, jy's dadelik bewus. As jy 'n siekte in jou liggaam het, jy's dadelik bewus van daardie siekte. Maar jy moet weet dat die woorde wat jy praat is soos boustene. As jy 'n huis bou, dan bou jy stene. Daai woorde wat jy praat is lewensstene wat jy bou, waar binne in jy leef. Omstandighede kom van buite af, goed gebeur van buite af, maar jy leef in die woorde wat jy praat. Jy leef in die woorde wat binne in jou gedagte is. Nou sê Spreuke 18 vers 21, en julle ken dit baie goed, dan sê hy, dood en lewe is in die mag van die tong. En wie dit gebruik, gaan dit eet. Jy gaan daarvan eet, van dit wat jy sê. Wat erg is, hy sê dood en lewe, met ander woorde, jy praat makliker dood voordat jy lewe praat. Dis baie makliker, en dit voel vir my, as jy nie saam dood praat nie, as jy nie saam vrees praat nie, dan's mense ongelukkig met jou. Maar jy moet besluit, ek wil lewe begin praat. Hierdie vrou het vir haarself gesê, ek wil by die Here uitkom. En hoor wat sê Matteus 7. Matteus 7 sê die Here, hy sê as jy jou huis op die rots bou, wat 'n rots? Hierdie woord van God. As jy jou huis op die woord bou, dan sal niks dit afbreek nie. Wanneer die storm kom, wanneer die omstandighede kom, maar ek bou dit op die woord. Jy moet weet
dat jy die hele tyd besig is om met jou te praat. Terwyl jy na my luister, dan praat jy met jouself. En wat jy self praat, kan groot skade in jou lewe bring. My mening is, dat jy doen niks, as jy nie eers dit praat nie. As jy dit nie eers dink nie, en hoor, ek sit dink en praat in dieselfde gedagte, dieselfde sin, want dit is die stem hier binne in jou kop, binne in jou brein wat met jou praat, binne in jou hart wat met jou praat. Nou die dag loop ek garage toe, en ek wil iets gaan haal in die garage sleutel, en nou dink aan 'n klomp goeders, en toe ek so buite kom, toe staan ek met die seël in my hand, en ek wonder, wat wou ek nou weer gaan haal het? Ek moes iets gaan haal het, nou kan ek nie onthou nie, dan loop ek maar weer terug, en toe onthou ek weer, want ek moet dit eers dink voordat ek dit kan gaan doen. Ek moet dit eers dink voordat ek kan besluit. Dis wat ek wil doen. Hierdie vrou het gepraat. Luister vanmôre, jou immuunstelsel luister na jou. Jou liggaam luister na jou. Dis jou liggaam. God het jou beheer van jou liggaam gesit, en jy wat luister, jou liggaam luister na jouself. Dis waar geloof lê. Hierdie vrou wat kom en sy het besluit en gesê, luister, ek gaan by die Here uitkom. Ek wil by die Here uit wees. Sy het gesê, as ek net aan sy soem kan raak. So dis waar geloof lê. Ja, Nikodemus kom by Jesus en sê, kom saam met my huis toe, as jy net jou hande op my kinders kan lê, op my kind kan lê, sal sy gesond word. Dis waar sy geloof lê. Ander man sê, Here, as jy my net kan aanraak. Ander man sê, as jy net vir my seun kan bid. Ander man kom en sê, Jesus, spreek net 'n woord. Dis waar sy geloof lê, om sê, Here, kom doen dit net. Dit wat ek in my gedagte dink. Nou, die hartseer is, jy praat jou baie keer uit lewe uit. Jy praat jou baie keer uit genesing uit. Mense wil vir jou bid, dokters wil jou help, maar jy praat jouself uit genesing uit. En jy moet pas op vir dit wat jy sê hier binne in jou hart. Kan ek vir jou 'n ander skrif wys? Job 22 vers 28. Nou sê die King James, thou shall also decree a thing, and it shall be established unto thee. In my hele lewe wat ek kan onthou, is die eerste keer wat ek 'n president sien wat 'n dekreet uitvaardig, 'n wet uitsit. Met ander woorde, jy besluit, die Afrikaans sê, besluit jy iets, dan kom dit tot stand. Want jy besluit iets, jy dink dit hier binne in jou gedagte, dit wat jy oor jouself sê, dit wat jy oor jouself dink. Hierdie vrou het gesê, as ek net aan sy soem kan raak. En nou luister baie mooi, waar sy het met haarself gepraat. Ek praat nie vanmôre dat jy met ander mense moet praat nie. Baie keer kom ons by ander mense en dan sê ons, ek is gesond, ek voel reg, wat eintlik nie die waarheid is nie. En ander mense sê vir jou, man, dis nie die waarheid nie, en ander mense praat jou weg van jou genesing af, dan sê ek vanmôre, moet vir niemand iets sê nie. Praat in jou eie gedagte, besluit in jou eie gedagte, dis wie jy is. Wat wonderlik is, niemand weet wat jy dink nie, niemand het geweet wat die vrou dink nie. As sy vir mense moes vertel, dat sy gaan na Jesus toe en sy soem gaan raak, het sy hulle dalk gesê, ag man, dit gaan nie werk nie. Hulle sou dalk gesê, nee man, jy kan dit nie doen nie. As jy die Bybel verstaan, die mense sou al gestop het, want die wet het gesê, sy is onrein. Hulle sou al gestop het, sy mag nie tussen mense kom nie. Daarom, sy bly stil, sy dink by haarself, sy sê by haarself, en dit wat sy besluit, dit gebeur binne in haar lewe. Vanmôre terwyl ek bid, volgende oomblik kom depressie by my, en ek glo die Here wil hê ek moet 1 of 2 dinge sê oor depressie. Ek dink depressie is 'n siekte. Nommer 1 dink ek, jy moet iets doen. Dalk moet jy by 'n dokter uitkom, jy moet 'n klomp goeders doen. Maar dink 'n oomblik daaraan, depressie is 'n ding hier binne in jou kop wat die heeltyd met jou praat. Jy praat die heeltyd met jouself, jy sê dieselfde ding oor en oor vir jouself. Dat ek sleg en ek's dom en ek is al hierdie klomp goed, en jy praat jouself in 'n gat, en as gevolg van dit wat jy dink. Dink 'n oomblik, as jy net vir jouself begin sê, weet jy, ek is nie down nie, ek is nie depressief nie, ek is kind van die Here, en ek begin God loof en prys, en ek begin op die woord van God begin staan. Nou, jy sê dit nie vir ander mense nie, jy dink dit, en wat wonderlik is, jy kan die beste goeders oor jouself sê, niemand weet wat jy jouself sê nie. So jy kan groot goed begin praat. My hartseer is, baie keer, dan kom ek agter die oomblik as ek oor depressie praat, dan verdedig mense hulle siekte.
Dat dadelik, nee, maar jy verstaan ons, jy dadelik sê hulle klonk goed, maar hoor net, jy's besig om die genesing te mis. Jy's besig om jouself in 'n gat in te kan draai. En die derde ding wat die vrou gedoen het, is dat sy het gekom en na Jesus geraak, sy het geloof gehad. En Jesus het omgedraai, haar gesien en gesê, wees gerus my dogter, jou geloof het jou gered. Wat wonderlik is, Jesus het niks gedoen nie. Hy het nie sy hande op haar gelê nie, hy het nie vir haar gebid nie, hy het nie iets gedoen nie. Sy het net aan sy klere geraak. Luister, geloof maak dat God stop. Geloof maak dat God jou raak sien. Geloof maak dat God omdraai en iets vir jou doen. Geloof maak dat jy God se aandag kry. Dat iets gebeur. En weet jy, Jesus het niks gedoen nie. Baie keer kom mense by my en dan sê, ek wag vir die Here, dat die Here my aanraak. Luister, ek dink God wag vir jou. Dat jy die regte goed sal sê, jy geloof sal hê, jou geloof sal opbou, dat daar verandering in jou lewe sal wees. Luister, Jesus het gestop, omgedraai, haar raak gesien en wees rustig. Jou geloof het jou gered. Dink daaraan, Jesus het klaar gedoen. Hy's klaar stikkend geslaan, sodat deur sy wonde is daar genesing vir jou. Daar's klaar doringkrone op sy kop gewees, sodat jou verstand kan verander, dat jou gedenke kan verander. Sy bloed het klaar gevloei, sodat daar genesing in ons lewe kan kom. Dat daar iets met ons kan gebeur. Nou weet ek, dadelik sit jy en dink, sê, as ek maar net meer geloof kan hê. Dan is my vraag vanmôre, hoe kry ek meer geloof? Ja, Lukas 17 kom, Jesus se disippels, sy eie disippels. Hulle vra vir hom, Here, gee vir ons meer geloof. Hoe kan ons meer geloof hê? Dan sê hy, as julle maar net geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, dan sou julle vir hierdie moerbeiboom sê. Jy sou kon sê vir hierdie probleem kon aanspreek. En nou kom baie mense sê, as ek maar net ou klein geloofie kan hê. Luister, dis geloof wat groei. 'n Mosterdsaadjie is iets wat groei en wat 'n groot boom word. Dis iets wat groei, jou geloof moet groei. Dit groei deur om reg te praat, om die regte goed te sê, om God se woord te begin sê. As jy God se woord bely, God se woord konfes, ek spreek die woord van God, kom daar geloof binne in jou hart in. Hoeveel skrifte is in jou gedagtes? Hoeveel skrifte ken jy uit jou kop uit? Hoeveel skrifte praat jy? Johannes 6:63 sê, dat gees en lewe, dit kom van die gees. Hierdie woord kom van die gees van die Here af en dit bring lewe. Daar's lewe binne in jou hart wanneer jy die woord van God begin lees. Dan wonder ek, hoeveel skrifte is binne in jou gedagtes? As jy God se woord wat jy begin het bely, sê jy loskom van verslawing. Elke keer wanneer daar verslawing in jou opspring en jy vat die woord van God en jy begin die woord van God bely, die woord van die Here bring lewe in jou. Kan ek jou 'n groot tip leer? Wie wat doen predikers voordat hulle gaan preek? Hulle vat die woord van die Here en hulle lees dit oor en oor en oor en oor. As jy hierdie skrifte, 3 skrifte wat ek nou gelees in Matteus 9, as jy dit vat en jy gaan dit oor en oor lees, dan gaan jy die openbaring van God begin sien in jou lewe. Die skrif gaan begin oopgaan vir jou. Hoekom? Want die Heilige Gees, die een wat hierdie skrif geïnspireer het, leef binne in jou. Die outeur leef binne in jou. Wanneer jy daai skrif teen die muur gaan plak en jy gaan dit begin bely en begin sê, dan kom daar lewe, daar kom genesing hier binne in jou. Nou, ek weet jy glo my vanmôre, maar kan ek nog 'n skrif vir jou wys? Spreuke 12 vers 18. Hy sê praat sonder om te dink is soos dolksteke, kan soos dolksteke wees. Hy sê wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Dan dink ek, jy moet bietjie meer slimmer word. Ja, hou op dom wees. Begin die regte ding te sê, begin die regte ding praat. Daar's soveel skrifte oor genesing. Vat die skrifte van genesing en begin dit te lees. Begin lees al die genesings wat Jesus gedoen het. Sê Here, as jy dit vir hulle kan doen, kan jy dit vir my ook doen. En ek begin lees en begin doen wat die Here sê. Ek vat God se woord en ek begin dit te praat. Luister, God het jou aangestel oor jou liggaam. Jy's in beheer van jou liggaam, jy's baas van jou liggaam, jou selle, jou immuunstelsel. Luister na jou woorde en jy begin die woord van God binne in jou lewe spreek. Daar waar jy vanmôre sit, saam met jou familie, wil jy nie vanmôre sê jy kan nie. Dalk moet jy na iemand draai en sê jy kan. Dalk moet jy self draai en sê jy kan. En dan wil ek vanmôre vir jou huiswerk gee.
Ek gaan nie die skrif lees, ek gaan vir jou sê wat daar staan nie. Jy moet gaan kyk by Handelinge 4 vers 30. Ek vra as jy hier klaar gekyk het, gaan maak oop jou Bybel en kyk wat staan in Handelinge 4 vers 30. Gaan plak dit daar bo op jou muur, gaan bely dit elke dag, sê dit elke dag, praat dit elke dag. Nou weet ek, mense sê vir my, ja Johan, ek het nie hierdie al probeer, maar dit werk nie. Maar jy het 1000 keer dood gepraat, nou praat jy 2 keer lewe, dan dink jy dit gaan werk. Jy moet 2000 keer lewe praat. Die woord van God moet begin lewendig word hier binne in jou hart, sodat genesing in jou lewe kan kom. Dis die kern. Sy het by haarself gedink. Sy het vir haarself gesê, as ek by Jesus kan uitkom. Sy het besluit, en dit wat sy besluit het, dit val waar geword. En ek wil vir jou vra vanmôre, wil jy nie besluit dat God se genesing ook vir my is nie? Hier vir my hart, vir my maag, my longe, my niere, my organe, my bene, wat dit ook al mag wees, my bloed, my verstand, my ore, my gesig, wat dit ook al mag wees, dat die genesing van God oor my is, en ek begin die lewe van God praat. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat u woord altyd lewend is. Dankie dat u vanmôre met ons gepraat het. Ek vra jou net 'n oomblik daar waar jy is, wil jy nie jou oë sluit, net sodat jy 'n alleen oomblik saam met jou gesin kan hê, met jouself kan wees, 'n alleen oomblik, waar jy as alleen met God kan wees. En dan moet jy dalk vanmôre heel eers bely en sê, Here, ek praat te veel dood. Ek is te veel bewus van die siekte, ek moet meer bewus raak van God se woord, ek meer God se woord bely, meer my gedagtes daarop sit om by Jesus uit te kom, by die woord uit te kom, aan die woord te kom raak. God het klaar die prys betaal, dis ek wat iets moet doen. Dan sê ek, Here, ek is jammer dat ek nie genoeg woord in my het. Maar Here, ek sal sorg dat die woord van God binne in my lewe kom. Dat u genesende woord in my lewe kom. Hierdie lewende woord binne in my in sal kom. Here, ek spreek vanmôre lewe oor elkeen wat nou kyk. Here, daar waar hulle nou sit en hulle is siek, dan bid ek nou vir elkeen dat die genesing van God oor hulle sal wees, dat hulle die genesing van die Here sal beleef. Net daar waar jy is, wil jy nie 'n oomblik daar waar jy pyn het, daar waar jy siek is, net jou hand daarop lê. En sê, Here, ek spreek nou lewe oor hierdie siekte. Ek spreek lewe, hierdie siekte stop, hierdie goed gaan dood, dit stop. En ek spreek lewe. Nuwe selle, nuwe immuunstelsel, dit lewe en die lewe van God is oor my. Dankie Here dat U ons genees en dankie dat U die prys betaal het. Terwyl al die oë nog steeds toe is, net vir 'n oomblik nog toe is. Wil jy nie vanmôre is daar dalk mense wat 'n besluit moet maak en sê ek draai terug na die Here toe. Here, ek het besig geraak met klomp goed en ek wil net weer terugdraai na U toe. Ek wil net weer 'n besluit maak en sê Here, ek wil U dien. Dankie dat U my sonde vergewe. Dankie dat U dit reeds gedoen het. Dankie dat U bevestig dat ek kind van God is. En ek wil U dien en ek wil U pad loop. En ek sal meer by die woord van die Here uitkom. Meer doen wat die Here sê. Dankie Jesus dat U ons liefhet. Dankie dat U elkeen van ons liefhet. En dankie dat ons vanmôre saam kom kyk en saam kon kerk hou. Dankie dat ons in die Gees saam kan wees. Bid vir ons land. Daar waar ons nou sit, bid ons vir Suid-Afrika. Dat die genesing van die Here oor ons sal wees. Ons bid vir ons ekonomie, dat ons ekonomie hoër hoogte sal bereik. Dankie dat mense wil belê in ons land. Dankie dat bedrog stop, stelery stop in ons land. En dankie dat U vrede oor ons is. Bid vir ons vir die wêreld. Dankie dat U die wêreld red en dat meer mense by God uitkom. Dankie vir U liefde en die goedheid wat aan ons is. In die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vanmôre saam gekyk het. Ek vra dat jy asseblief Handelinge 4 vers 30 gaan lees. Tik dit uit, skryf dit neer, plak dit ergens in jou kamer neer, waar jy dit bely en jy dit sê. En families, ek vra dat jy asseblief Johannes gaan lees. Ons moet vandag Johannes 3 lees en hoor wat daar staan as familie saam. Johannes het 21 hoofstukke en ons kan dit Johannes deurwerk, baie goed om dit te kan lees in hierdie tyd wat ons by die huis moet bly. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Dankie vir my span, my familie, my vrou en 2 kinders. Dankie dat julle saam was. Ek regtig waardeer dit. En nou wil ek hê jy moet opstaan en vir mekaar net 'n lekker hak gee, net 'n lekker druk gee en sê ek is lief vir jou. Dalk so 'n lekker groep hak of 'n groep family druk net gee om saam te wees.
en sê dankie dat jy saam gekyk het. Nou, in hierdie stadium sou ons nou offerhande opgeneem het, maar ons kan dit nou nie doen nie. Dankie vir elkeen wat oorbetaal, wat getrou is. Die bankbesonderhede is onderaan die video daar op YouTube. Iemand sê vir my, hulle gaan dit hou totdat hulle terugkoos. Die offerhande, dankie dat jy dit ook doen. En as jy nie kan gee nie of wil gee nie, moenie veroordeel voel nie. Dis heeltemal reg. God voorsien vir die gemeente, sy voorsiening is oor ons. En dankie dat jy vanmôre saam gekyk het. Jy's 'n great blessing en mag jy hierdie beginsel leer en verstaan in jou lewe. Baie dankie.